Kyk na die Gauteng Departement van Onderwys se voorbereidende eksamen van 2016 en ek doen 'n paar vrae uit wiskunde se eerste vraestel. Hierdie is vraag 11. Nou dit was 'n Venn-diagram vraag. Wat ons hier gaan doen is om uit te vind wat is daar. Daar's swem, kom ons noem dit die S. Daar's gimnastiek en daar is atletiek. Die reëls van hierdie goed is jy kyk of jy iets hier buite kan invul. En 'n mens moet sommer net so scan. Heel onder staan 11 deelnemers is reserves en neem nie deel nie. So buitekant hierdie ding gaan ek 'n 11 skryf. En dan begin jy daar reg in die middel en jy soek hoeveel doen al drie sportsoorte. In hierdie geval 9. En dan doen jy die 2-2 goed. 19 doen gimnastiek en atletiek, maar daar's klaar 9. Dit beteken daar moet staan 10. 23 doen swem en atletiek. Daar's klaar 9. Dit beteken daar moet staan 14. 14 plus 9 is 23. En nou gee hulle nie swem en gimnastiek nie. Dit beteken jy moet vir jou 'n Xie daar maak. Wat ons nou wel kan invul is hierdie A1. Kom ons gaan kyk na die atletiek. Daar's 39 in totaal. Ons het klaar 1923. Dit beteken daar kort nog 6. En hierdie is nou bietjie moeiliker. Daar's 33 in gimnastiek. Daar's klaar 19. Trek dit af en ons kry 14. Maar die X moet ook afgetrek word. En die swem is daar 44, maar daar's klaar 23. Trek dit af en ons kry 21, maar die X moet ook afgetrek word. En dis nou basies vraag 11.1 wat ons gedoen het. 11.2 bewys vervolgens dat X is 5. Wat ons daar natuurlik moet doen, is om al hierdie goed bymekaar te tel. Nou jy moet maar versigtig wees dat jy nie een vergeet nie, hoor. Ek maak altyd vir my net sulke regmerkies net om te wys ek het hom gedoen. En so hou jy aan, ek gaan nou nie alles neerskryf nie. En as jy nie die 11 bysit nie, as jy hom uitlos, hoef jy dit net gelyk aan 69 te stel. En hulle gee sommer vir ons die antwoord, ons weet X is 5. Maar jy kan dit maar gaan uitwerk, dit sal daarop uitwerk. Ek wil kyk na 11.3, want dit was waar die groot probleem was. Wat is die waarskynlikheid dat 'n deelnemer ewe kanse gekies aan ten minste 2 deelneem? Nou doodlogies neem daai 5 wat ons daai het aan 2 deel, die 14 en die 10, maar omdat daar staan ten minste, beteken dit, dit kan 3 ook wees. So dit kan die 9 ook wees. En nou is daai waarskynlikheid dus 5 plus 14 plus 10 plus 9 en jy moet dit deel met die totale aantal, so gedeel deur 80. En dit gee vir ons 'n antwoord op die ou end van 19 op 40.